Goeiemôre, dit is maandagoggend, die 23ste Junie 2025 en ek groet julle uit 'n baie koue Appington uit, maar steeds hier van die walle van die Groot Rivier af en mag elkeen van julle 'n baie aangename week beleef. Ek herinner dan almal aan vanaand se superklets aand. Nou dit is 'n aanbieding wat ek maak oor Azanië 2034 dit is 'n soort van 'n terugblik op wat in die volgende komende klompie jare in Suid-Afrika sal plaasvind. Dis 'n baie interessante stuk en ek bied dit spesiaal aan almal wat gehelp het om elke aand se bosberaad die teikens te haal, die doelwitte wat gestel was, en almal wat dan 'n superklets gegee het, is vanaand deel van my gesprek. So om seker te maak dat jy is vanaand op, stuur my jou e-posadres asseblief na wpjdetoy@gmail.com. wpjdetoy, alles klein lettertjies @gmail.com, sodat ek vir jou 'n uitnodiging kan stuur met 'n spesifieke skakel en dan net die persone wat die skakel ontvang het sal kan meedoen aan ons baie spesiale gesprek. En dis vir al die superkletslede van 15 Mei af tot en met verlede donderdag die 19de. Dis vir hulle wat ek nou hierdie spesiale aanbieding dan vanaand doen. Donald Trump kondig aan dat hy 2 weke nodig voor hy sal besluit of hy betrokke gaan raak in die oorlog tussen Iran en Israel. Maar dit is 'n baie snaakse besluit om te wag 2 weke, want ons weet dat die neokons en die oorlog lustig is daar in Amerika. Sal moet Netanyahu van Israel alles in vermoë doen om vir Amerika in te trek in hierdie oorlog tussen Israel en Iran. En tot op hede het dit nie gewerk nie. En net Vrydag het ek gesê dat ek vermoed dat binne die volgende 2 dae of so sal Trump waarskynlik 'n aanval van soorte uitvoer op een of ander installasie of situasie in Iran. Want dit waarheen alle tekens gedui het, dis waarheen dit was. En toe vind die aanval plaas en ek was eintlik baie verbaas dat daar 3 bombardemente plaasgevind het, dat daar 3 teikens was wat deur die B-52's aangeval was. Maar dit was vir my nog meer verbasend dat dit juist teikens was wat reeds deur die Israelies aangeval was. Dis nou die aanlegte, die 3 aanlegte waar hulle kernverryking, Iran-verryking gedoen het. En die een is natuurlik daai baie diep onder die grondfasiliteit, waar daar dan volgens beweringe 'n bunkerbuster bommer gebruik is om dit te vernietig. In totaal is daar 6 bomme by daardie spesifieke punt gelanseer, maar dis plekke wat reeds aangeval was. So hou dit in gedagte. Amerika keer terug en daar's onmiddellik groot gewag gemaak van hierdie aanval, waarmee hulle nou Iran se kernverryking vermoë 'n slag toegedien het en dat dit waarskynlik vir Iran sy program vir 'n kernwapen met meer as 2 jaar teruggesit het. En ek het by myself gedink, maar joh, dis daar 'n klomp akkolades wat hulle vir hulle self toeëien en dit in die bombardement van net 3 teikens. En toe kom dit by my op. Is hier 'n toneelspel aan die gang?
is hier 'n soort van 'n appeasement aan die gang om iemand gelukkig te hou. Is dit vooraf beplan? Want onthou, Trump het selfs in sy eerste termyn gesê dat Iran mag nie 'n kernwapen hê nie. Nou, die meeste mense reken Iran het nie 'n kernwapen tot op datum gehad nie. Maar Netanyahu, saam met die neokoms, het baie druk op Donald Trump gesit dat hulle 'n besluit moes neem rondom die kernwapens. En is daar dan ook uit Trump se binnekringe uitgefluister dat luister, jy sal iets moet doen oor Iran se soeke na 'n kernbom of hulle pogings om dan een te bou. En onthou, jy het gesê Iran mag nooit 'n kernbom hê nie. Interessant, toe loods hulle hierdie aanval op 3 teikens wat volgens Iran reeds ontruim was, waar die verrykte Iran reeds verwyder was, waar daar nie enige vorm van skade, groot skade aan die infrastruktuur aangerig was nie. En onmiddellik het na hierdie aanval het Donald Trump dan aangekondig dat hulle is nou klaar, hulle het nou vir Iran op sy knieë gebring wat hulle kernvermoë aanbetref, en dis die einde van Amerika se deelname aan die oorlog tot op datum, en nou kan hulle begin onderhandel oor vrede. Netanyahu van Israel was natuurlik vol lof vir president Trump se optrede en het onmiddellik vir hom toegejuig as 'n man wat sy woord gestaan doen en wat vir Israel help. Maar net so vinnig as wat hulle ingegaan het, daardie 3 terreine gebombardeer het, net so vinnig as hulle uit die oorlog uit. So wat se soort van onderhandelinge het hier plaasgevind? Wat se soort van gesprekke was gevoer met Iran voor die tyd? Want Iran het gesê, luister, ons sal moet retaliate, net soos hulle op een of ander stadium vroeër verjaar ook gesê het, en toe het hulle mooi al hulle missiele buite die Amerikaanse basisse in Sirië laat val. Gaan dit weer gebeur? En as dit weer gebeur, moet ons aanvaar dat hier is 'n misleidingsspel gespeel en aan die gang. Israel kan nie nou meer sê, maar Amerika wil hulle nie help nie, het hulle nie gehelp nie. Inteendeel, dit is dalk Donald Trump se manier om van Netanyahu ontslae te raak. Dis wel bekend dat Netanyahu en sy Zioniste regering eintlik die Senaat, die Kongres en die president van Amerika op die een of ander maniere deurlopend gemanipuleer het dat hulle na sy wense denke moet dans. En dit het so gebeur. Maar Donald Trump het ons nou al gesien, is nie 'n ou wat daarvan hou om hom te laat voorskryf nie. So ons kan die vraag met reg vra, is dit dan nie die perfekte geleentheid vir Amerika of vir Donald Trump om dan van die Netanyahu-faksie ontslae te raak en eintlik 'n regime change, soos hulle baie lief is om te sê, in Israel te laat plaasvind nie? Gaan hulle dalk die Israeliese regering vervang in die proses nie? Want die druk van die missielaanvalle vanaf Iran op Israel raak al groter. Ons sien hoe daar toenemende hoeveelhede vlugtelinge uit Israel uit pad gee. Daar's duidelik definitief 'n groeiende ongelukkigheid teenoor die huidige Israeliese regering vanuit hulle burgery uit. So ons moet 'n bietjie weier dink hieroor, maar dit is te vroeg om enige spekulasies te maak of om tot finale besluite te kom wat dit aanbetref.
Maar dit was net die gedagte wat in my kop aangegaan het oor wie is die werklike teiken met hierdie sogenaamde poging wat oor die naweek plaasgevind het. Intussen het Iran baie sterk gereageer en die Iranese parlement het toestemming gegee, natuurlik dat hulle nou die straat van Hormuz kan toemaak. En dit sal natuurlik verrykende gevolge hê. Daar kan julle sien, die straat van Hormuz, dan aan daardie, kom ons sê, die golf van Persiese golf, wat Donald Trump nou die Arabiese golf wil noem. Daar lê Kuwait, Bahrein, Qatar, die United Arab Emirates, en hulle olie gaan alles deur die straat van Hormuz na die wêreldmarkte toe. 20% van die wêreld se olie vloei deur die straat van Hormuz, wat onteenseglik beheer kan word deur die Iranese vloot, of wat hulle dan ook wil gebruik. Soos ek gesê, daar is nou goedkeuring gegee dat die straat afgeblok mag word, kan word, maar dit is nou nog nie gedoen nie. Dan is dit net interessant dat daar as 'n proefloop op 'n stadium was daar blykbaar GPS jamming plaasgevind. En met hierdie GPS jamming het baie skepe die goed wat hulle monitor, wat jy daar op die skerm kan sien, dis waar die skepe vaar. Maar dan sê jy sien baie van hulle vaar sommer oor die land, baie is in die lug, baie is oor 'n eiland, maar niemand is daar waar hulle werklik is nie. En dis die resultaat van hierdie GPS jamming wat Iran dan ook effektief toegepas het. So Iran hoef nie noodwendig dit fisies met oorlogskepe toe te maak nie. Hulle kan hierdie tipe van ding doen deur GPS jamming, en dit sal natuurlik verrykende gevolge in die wêreld hê, ook vir ons hier in Suid-Afrika. Dink maar aan brandstofpryse. Brandstofpryse sal die hoogte inskiet, ons sal in die R30 per liter gaan draai, indien dit gebeur. Want dan gaan groot olietekort in die wêreld wees as hierdie straat van Hormuz toegemaak word. Maar dis net iets om in die agterkop te hou. Dat daar is dinge aan die uitspeel in die wêreld. Dit is so, die Midde-Ooste is baie sensitief, hoog op in die nuus, en ek wonder maar net wanneer die ware prentjie na vore sal tree. Ek dink tog hierdie was so 'n soort van vir die Israeliese appeasement aanval deur Amerika, maar ook 'n trade-off met Iran. Ons gaan goed aanval wat klaar is. Ons gaan nie julle militêr aanval nie, ons gaan nie julle mense aanval nie. Ons gaan daai ou gebomde sites aanval onder die dekmantel dat ons moet hierdie bunkerbuster bomme gebruik om die tonnels onder die grond te vernietig. Dit, die volgende paar dae, gaan baie interessant wees. En mense, asseblief, wanneer jy kritiseer, is dit reg. Onthou, hierdie is 'n analise. Dis 'n moontlikheid van wat kan uitspeel in die Midde-Ooste, of wat die redes kan wees om waarom het Donald Trump en die B-52 bomwerpers so minimale invloed gehad met hulle aanval, maar die media en hulle self blaas dit op as een van die mees strategiese, suksesvolste aanvalle ooit wat hulle uitgevoer het. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en onthou, moenie vergeet, julle wat superkletse gegee het vanaf 15 Mei tot en met die 19de Junie, sorg dat jy jou e-pos by my kry, dat jy uitgenooi word vir vanaand se baie spesiale bosberaad, 'n terugblik vanaf Azanië 2034. Lekker dag en mooi loop. As ek nou net daar. Dankie, lekker dag.